Goeiedag. Markus 14 vers 32. Toe kom hulle by 'n plek met die naam Getsemane en Jesus sê vir sy disippels: "Bly hier sit tot ek klaar gebid het." Paasfees is 'n viering van oorwinning, van Jesus wat sonde en dood oorwin. Maar voor die opstanding het diepe lyding gekom. Voor die leë graf was daar die kruis. En voor die kruis was daar die tuin. Die tuin van Getsemane was waar Jesus voorberei het vir wat sou kom. Dit was die nag voor sy kruisiging. En hy het geweet wat op hom wag. Verraad, marteling en dood. Hier is wat Jesus te sê gehad het oor die geestelike, emosionele en fisiese tol van wat op die punt was om te gebeur. My siel is oorweldig met hartseer tot op die punt van die dood. Matteus 26 vers 38. Jesus het op die grond geval en gebid en God gevra of daar 'n ander manier is. My Vader, as dit nie moontlik is om hierdie beker weg te neem nie, tensy ek dit drink nie, mag u wil geskied. Matteus 26 vers 42. Hierdie oomblik gee ons 'n blik op Jesus se menslikheid. Hy het nie net deur die bewegings gegaan as 'n emosioneel verre godheid nie. Hy voel die volle afgryse van wat kom. Terselfdertyd het hy ons ook gewys hoe ware gehoorsaamheid lyk. In plaas daarvan om te hardloop, het hy oorgegee. Die storie van Paasfees gaan nie net oor Jesus se lyding nie. Dit gaan oor sy liefdevolle gehoorsaamheid aan die Vader. In die tuin het hy gekies om ja vir die kruis te sê, omdat hy ons liefhet. Hy het oorgegee sodat ons gered kan word. En dit is waar dit persoonlik word. Om Jesus te volg beteken dat ons ook oorgee. Ons het almal dinge wat ons styf vashou. Ons planne, ons gemak, ons beheer. Jesus se gebed in die tuin leer ons dat oorgawe aan God nie beteken dat die lewe maklik sal wees nie. In plaas daarvan lei oorgawe tot doelgerigtheid om nader aan God te groei tot voordeel van ander. Wat is een ding waaraan jy vashou wat God jou dalk vra om oor te gee? Miskien is dit 'n vrees, 'n besluit of 'n deel van jou lewe wat jy nie wil opgee nie. Neem vandag 'n oomblik om te bid soos Jesus gedoen het. Eerlik, oop en gewillig om God se plan bo jou eie te vertrou. Kom ons bid saam. Jesus, dankie dat U gekies het om vir my na die kruis toe te gaan. Wanneer ek oorweldig voel, help my om U voorbeeld in die tuin te onthou. Leer my om U te vertrou, selfs wanneer oorgawe moeilik is. Amen.